Welkom by my diepste smeekgebede, sessie nommer 3, vul my met u gees. Ek gaan hierdie sessie begin met 'n stelling. Die Heilige Gees is nie 'n dit nie. Hy is 'n persoon. Hy is die derde persoon van die drie eenheid. Die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Hy is God. Hy is gelyk aan en ewig saam met God. Hy kan bedroef word. Hy kan beledig word. Daar kan in hom geglo word. Hy kan ons met homself vervul. Hy vervul ons met God. Dit is die Gees van Christus wat ons vul. Ek dink nie ons dink gereeld genoeg daaraan hoe afhanklik ons as Christene van die Heilige Gees is vir elke aspek van die Christelike lewe nie. Ons is heeltemal afhanklik van hom. As ons dit werklik besef het, as ons daaroor gedink het, sou ons baie meer dikwels gebid het, o God, vul my met u Gees. Kom ek noem net 'n paar dinge wat die Heilige Gees doen, en daar is nog soveel meer wat ons by hierdie lys kan byvoeg. Ons weet dat die Heilige Gees die wêreld oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Totdat jy daardie oortuiging ervaar, sal jy nooit jou behoefte aan 'n verlosser besef nie. Totdat jy oortuig is dat jy God se toorn verdien, sal jy nooit na Jesus vir genade kom nie. Wie bring daardie oortuiging? Die Heilige Gees. Wie trek ons na Christus? Wie lok en wen ons harte vir die liefde van God? Dit is die Heilige Gees. Ek is op die ouderdom van 28 gered. Nancy vertel dat sy op die ouderdom van 4 gered is. Jy was dalk 4 of 44, maar ek en jy sou nooit in geloof en bekering na Christus gekom het, as die Heilige Gees ons nie na Christus getrek het nie. As hy nie ons harte nagejaag het, ons na Christus getrek het, en Christus vir ons wonderlik en lieflik gemaak het nie. Die Heilige Gees maak ons lewend, sodat ons op Christus kan reageer, sodra ons sien dat hy die verlosser is, en dat ons hom nodig het. Dit is die Heilige Gees wat ons lewend maak en aan ons die nuwe geboorte gee, wat ons bekeer. Dit is die Heilige Gees wat ons in Christus doop. Dit is die Heilige Gees wat ons verseël vir die dag van ons finale verlossing. Kyk na Efesiërs 1 en Efesiërs 4. Dit is die Heilige Gees wat die skrif vir ons verlig. Het jy al soms terwyl jy God se woord lees en daaroor pyns, gevoel hoe iets net van die bladsy afspring? Dit wek jou gees, dit roer jou hart. Wie doen dit? Dit is die Heilige Gees. Hy verlig die woord. Die Bybel is nie sommer net 'n gewone boek nie. Dis 'n boek wat die Heilige Gees lewendig maak, in ons, vir ons en deur ons. Dit is die Heilige Gees wat Christus aan ons openbaar en persoonlik maak, wat hom vir ons werklik en lieflik maak. Dit is die Heilige Gees, volgens 1 Petrus 1, wat ons motiveer en in staat stel om God se woord te gehoorsaam. Nou, ek kan dinge daarin lees, maar ek het nie die krag of die begeerte om te gehoorsaam nie, tensy die Heilige Gees daardie begeerte en vermoë in my plaas. Dis die Heilige Gees wat ons aan die beeld van Christus gelykvormig maak. Dit is die Heilige Gees wat ons heilig. Dit is die Heilige Gees wat ons lei. Dit is die Heilige Gees wat ons bemagtig om getuies te wees. Dit is die Heilige Gees wat ons verseker dat ons kinders van God is. Dit is die Heilige Gees wat die vrug van Christus gelykvormigheid in ons voortbring. Dit is die Heilige Gees wat geestelike gawes gee vir die opbou van die liggaam, wat ons vir bediening salf. Dit is die Heilige Gees wat ons was en vernuwe, Titus 3. Dit is die Heilige Gees wat ons leer wat en hoe om te bid, wanneer ons nie weet wat of hoe om te bid nie. Daarom moet jy met die Heilige Gees vervul wees, as jy 'n biddende vrou wil wees. Dit is die Heilige Gees, volgens Romeine 8, wat ons van die mag van sonde en van die wet van sonde en dood verlos. Hoeveel keer voel ons nie, ek wil God gehoorsaam, maar ek kan net nie.
Hierdie wêreld trek my af. Die sonde in my trek my af. Wie bevry ons van die wet van sonde en dood? Dit is die Heilige Gees wat dit in ons doen. Dit is die Heilige Gees wat ons toegang tot die Vader gee, Efesiërs 2. Dit is die Heilige Gees wat God se liefde in ons harte uitstort, Romeine 5. Dit is die Heilige Gees wat ons troos, Handeling 9. In Jesaja 32 en 44 is dit die Heilige Gees wat herstel, vernuwe en herleef. Hy maak lewend. Hy bring lewe. Die Heilige Gees in ons is die bron van volheid en lewe. Dit is die Gees van Christus. Ek hou baie van daardie gedeelte in Johannes 7 vanaf vers 37. Op die laaste dag, die groot dag van die fees, het Jesus opgestaan en uitgeroep: As iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Elkeen wat in my glo, soos die skrif sê, uit sy binneste sal riviere van lewende water vloei. Dit het hy gesê van die Gees, wat die sou ontvang wat in hom glo. Want die Gees was nog nie gegee nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Ons kon 'n hele reeks oor daardie 3 verse doen. Laat ek net 'n oomblik neem. Wat het dit beteken dat Jesus verheerlik is? Hy is verheerlik toe hy aan die kruis gesterf het. Hy is verheerlik toe hy uit die dood opgestaan het. Hy is verheerlik toe hy opgevaar het na die regterhand van die Vader. En toe hy dit gedoen het, is die Heilige Gees deur die Vader gegee aan die wat in Christus glo, om in ons te woon. Christus in ons. Dit is die Heilige Gees. En as gevolg daarvan, dat Jesus sy Heilige Gees gestuur het, om in ons te woon, het Jesus gesê, as jy in my glo, sal jy vervul word met die Heilige Gees, en as gevolg daarvan, sal riviere van lewende water uit jou hart vloei, uit jou diepste wese vloei. Wil jy 'n vrugbare vrou wees? 'n Vrou wat die vrug van die Gees in haar lewe vertoon? Wil jy 'n vrou wees wat 'n fontein van lewe en vreugde verander is? Dan moet jy met die Heilige Gees vervul word, want daar lê ons volheid. Uit sy binneste, sy hart, sal riviere van lewende water vloei. Ek weet nie van jou nie, maar dit is die soort Christen wat ek wil wees. Dis die soort vrou wat ek wil wees. Ek wil 'n lewegewende vrou wees. 'n Vrou wat oorloop van die liefde van Christus en die vreugde van Christus en die vrug van Christus. 'n Vrou wat die om my seën, nie net deur wat ek doen nie, maar deurdat hulle die Gees van Christus in my lewe sien vloei en hulle eie lewens daardeur aangeraak word. In hierdie gedeelte sien ons dat dit begin met dors wees. Ons is altyd dors, en wanneer ons dors is, wat sê Jesus met ons doen? Kom na my toe. Kom na hom, voortdurend dors, voortdurend na Jesus toe kom, voortdurend drink, voortdurend glo, voortdurend vervul en versadig word met sy Gees. 'n Voortdurende instroming van die Gees in ons lewens lei tot wat? 'n Voortdurende uitstroming van daardie rivier van lewe, voortdurende vrugbaarheid, die vrug van die Gees, 'n seën vir ander wees. Ons het dus 'n konstante instroming nodig. Here, vul my met u Gees. Dit bring 'n voortdurende uitstroming. Here, vloei deur my na diegene rondom my. En daardie vrugbaarheid is nie net vir vroue met publieke bedienings nie, of vir Bybelonderwysers of klein groepie leiers nie. Dit is vir jou. Hy wil jou lewe moet vrugbaar wees, by die huis, in jou werkplek, by jou skool, waar ook al God jou geplaas het. Hy wil hê daardie riviere van lewende water moet uit jou vloei na diegene rondom jou. In Efesiërs 5 lees ons in vers 18, word met die Gees vervul. Dis hoe ons weet, ons behoort hiervoor te bid. Here, vul my met u Gees,
want U het my beveel om met die Gees vervul te wees. Jy het waarskynlik al gehoor dat dit nie 'n voorstel is nie. Dit is 'n bevel, word met die Gees vervul. Dis nie iets wat net een keer gebeur nie. Dit is 'n deurlopende, voortdurende vervulling, 'n manier van lewe. Wees voortdurend vervul met die Heilige Gees. Altyd. Bly dors, bly na Jesus toe kom, bly drink, bly glo. Dit is 'n voortdurende vervulling met die Heilige Gees, 'n voortdurende instroming, 'n voortdurende uitstroming. Nou is die vraag, hoe weet ons of ons met die Heilige Gees vervul is? Ek is bly jy vra, want hierdie gedeelte vertel ons verder. Efesiërs 5 vers 18 tot deur die grootste deel van hoofstuk 6. Ek wil vinnig daardeur loop en 'n paar hoogtepunte uitlig, om vir jou te wys watter kenmerke en bewyse gegee word vir ons, om te weet of ons met die Heilige Gees vervul is. Vers 18 sê, moenie dronk word van wyn nie, want dit lei tot losbandigheid, maar word met die Gees vervul. Dus, as jy met die Gees vervul is, sal jy nie deur enige stof, het sy dit 'n aktiwiteit, 'n verhouding of enigiets anders, as wat tot oormot, losbandigheid of boosheid lei, beheers word nie. In plaas daarvan sal dit deur Christus en sy Gees beheer word. Dan praat verse 19 en 20 oor aanbidding as 'n bewys, 'n uitdrukking van vervuld wees met die Heilige Gees. Word met die Gees vervul en spreek onder mekaar. Dit is ons openbare aanbidding, met psalms en lofsange en geestelike liedere, en sing en maak melodieë in julle harte tot die Here. Dit is ons privaat aanbidding. So privaat aanbidding, openbare aanbidding. Terwyl julle God die Vader altyd vir alles dank in die naam van ons Here Jesus Christus. Hoe weet jy of jy met die Heilige Gees vervul is? Een manier, is jy 'n aanbidder? Het jy 'n Godgerigte fokus? Het jy 'n dankbare hart? Sing jy tot die Here? Aanbid jy hom in jou hart, privaat? Aanbid jy hom in die openbaar? Neem jy deel aan die aanbidding tydens jou gemeente se dienste? Miskien hou jy nie van die musiekstyl nie. Ons moet dalk aanvaar dat daar waarskynlik nie 'n kerk is waar ons van alle musiek sal hou nie, tot ons eendag in die hemel is. En op een of ander manier gaan ons dan almal van alles hou. Ek weet nie hoe dit gaan gebeur nie, maar ek weet dit. Wanneer ek kerk toe gaan en ek neem deel, ek sing hardop, ek aanbid die Here, doen God iets in my hart. Dit is 'n uitdrukking daarvan dat ek met die Gees vervul is. Om met die Gees vervul te wees, beïnvloed ook ons verhouding op verskeie maniere. Eerstens, ons verhoudings binne die liggaam van Christus. Onderwerp julle aan mekaar in die vrees van Christus. Dit is alles 'n uitdrukking en bewys van met die Gees vervul wees. Maar wat beteken dit? Ek dink dit beteken dat ons in ons verhoudings in die kerk, in die liggaam van Christus, nie oorheersend, intimiderend, weerspannig of twisgierig sal wees nie. In plaas daarvan sal ons mekaar eer, aan mekaar toegee, mekaar dien en mekaar respekteer, uit eerbied vir Christus, wat die hoof van die liggaam is. Ons is een met Christus. As jy een is met jou hoof, dan is jy ook een met elke ander lid van die liggaam. Dus behoort daar nie verdeeldheid, skeuring of oneenigheid te wees nie. En as dit wel voorkom, moet ons dit met berou hanteer. Verhoudings is nie net belangrik in die liggaam van Christus nie, maar ook, en hier word dit nou prakties, in ons gesinne. Die verhoudings binne ons gesinne, as ons met die Gees vervul is, sal gekenmerk word deur orde, deur opofferende, reinigende liefde, respek en eer. Luister na hierdie woorde uit Efesiërs 5 vers 22. Dit is alles 'n uitdrukking en uitvloei van vervuld wees met die Heilige Gees. Vroue, wees aan julle eie mans onderdanig, soos aan die Here. Mans, julle moet julle vroue lief hê. Hy gaan verder en sê dat mans hulle vroue moet lief hê deur hulle te voed en te koester,
soos Christus die kerk liefgehad en homself vir haar oorgegee het. Vers 33 sê, laat elkeen van julle sy vrou so lief hê soos homself, en laat die vrou haar man eerbiedig. Luister, as jy nie jou man eer en respekteer nie, as jy nie in vrees vir Christus aan hom onderdanig is nie, en as jou man jou nie opofferend, selfloos en dienend liefhet nie, dan is daar 'n tekort aan die volheid van die Heilige Gees in julle verhouding. Die stigter van ons bediening, wat al vir baie jare by die Here is, het vroeër altyd gesê, dit was so in die 70-80er jare, toe daar baie nuwe boeke oor huwelike en gesinne geskryf is, en baie konferensies en seminare gehou is. Hy het gesê, weet jy wat, as jy 'n goeie huwelik en 'n goeie gesin wil hê, kan jy al hierdie boeke lees en na al hierdie konferensies gaan. Baie daarvan is goed. Of, jy kan met die Heilige Gees vervul word. Dit beteken nie dat die boeke en konferensies nie nuttig is nie, maar jy kan alles lees en bywoon. En as jy nie met die Heilige Gees vervul is nie, gaan dinge in jou huis steeds nie reg verloop nie. Ons sien dit verder in Efesiërs 6 vers 1. Kinders, wees aan julle ouers gehoorsaam in die Here, want dit is reg. Eer jou vader en jou moeder. Dit het trouwens geen ouderdomsbeperking nie. Vaders, moenie julle kinders tot toorn verwek nie, maar voed hulle op in die tug en vermaaning van die Here. Sien jy hoe gesinslewe 'n uitdrukking van vervuld wees met die Heilige Gees is, of nie is nie? Kyk na die atmosfeer in jou huis in hierdie seisoen en vra jouself, is daar bewyse dat ek, as die vrou in my huis, met die Heilige Gees vervul is? Jy is dalk nie getroud nie, jy is dalk enkelopend, jy het dalk 'n kamermaat, miskien is jou huis meer jou werksomgewing, maar vra jouself, op die plek waar ek die meeste van my tyd deurbring, in die verhoudings wat die naaste aan my is daar bewyse dat ek met die Heilige Gees vervul is. Dit beteken nie dat almal rondom jou ook met die Gees vervul gaan wees nie. Daar mag moeilike mense wees, knorrige mense, mense wat moeilik is om jou saam te leef. Maar as jy met die Gees vervul is, sal daar 'n geur van Christus wees, wat 'n verskil maak. 'n Verskil in jou, en 'n verskil in hulle om jou. Nog 'n bewys van hoe die vervulling met die Heilige Gees verhoudings beïnvloed, sien ons in die werksplek. Efesiërs 6 vers 5 sê, Diensknegte, wees aan julle baase gehoorsaam met vrees en bewing, in opregtheid van hart, soos aan Christus. Vers 9 sê vir baase om nie hulle werkers te dreig nie, want hulle het self 'n meester in die hemel. As jy met die Gees vervul is, sal jou werksverhoudings reg wees. Dan in verse 10 tot 18 van Efesiërs 6 sien ons hoe die vervulling met die Heilige Gees ons gevegte beïnvloed. Verder, wees sterk in die Here en in die krag van sy sterkte. Trek die volle wapenrusting van God aan, sodat jy staande kan bly teen die liste van die duiwel. Ons leef op 'n slagveld. Die Christelike lewe is nie 'n speelgrond nie. Dit is 'n gevegsveld. As dienaars van Christus kom ons direk in botsing met bose magte. Jy het nie die krag of wysheid om dit alleen te hanteer nie. Daar is 'n sekere beraader. Sy het al gepraat van die raad wat sy gee. Mense vandag is so verward, so deurmekaar, so disfunksioneel. Hulle dra soveel bagasie, soveel seer, soveel pyn. Jy kan nie net 'n uur of 2, of selfs 6 weke of 6 maande met iemand sit en al hulle behoeftes aanspreek, as hulle hul lewens oorgegee het aan misleiding van die vyand en verkeerde maniere van dink, tensy jy gevul is met die Heilige Gees. Maar as jy wel met die Gees vervul is, sal jy sien hoe God dinge in en deur jou doen, wat jou sal laat terugstaan en sê, wow, ek is nie slim genoeg om dit te doen nie. Ek is nie goed genoeg om dit te doen nie, maar God het dit gedoen. God het daardie persoon se hart verander. God het hulle denke verander. God het hulle tot bekering gebring.
Daar is mense vir wie jy 'n las op jou hart dra. En jy kan sien daar is 'n geveg aan die gang in hulle lewens. Miskien is dit jou kinders, iemand in jou familie, of iemand by jou werkplek. Is jy gevul met die Gees, sodat jy daardie stryd kan binnegaan en 'n verskil kan maak? Met wysheid, doeltreffendheid en hulpvaardigheid? En dan in verse 19 en 20 van Efesiërs 6, sien ons hoe ons getuienis in die wêreld beïnvloed word deur ons vervulling met die Heilige Gees. Vers 18 sê, wees waaksaam met alle volharding en bid vir al die heiliges en ook vir my, dat woorde aan my gegee mag word wanneer ek my mond oopmaak, sodat ek die geheimenis van die evangelie met vrymoedigheid kan verkondig, waarvoor ek 'n gesant in boeye is, sodat ek dit met vrymoedigheid mag verklaar, soos ek behoort te spreek. Dit is nie net vir Paulus bedoel nie. Ons almal moet met vrymoedigheid Christus verkondig, soos God wil hê ons moet. Maar hoe in die wêreld kan jy dit doen, as jy nie met die Heilige Gees vervul is nie? Ons leef in 'n wêreld wat beslis teen Christus is. Hulle druk Christene terug in 'n hoek en sê, bly daar, moenie jou mond oopmaak nie, moenie asemhaal nie, moenie dink nie, moenie optree nie, moenie 'n Christen wees nie. Wat doen ons? Baie van ons kruip net terug in die hoek in, klou vas aan medegelowiges en hoop vir die wegraping. Maar God sê, nee, julle moet die kerk in die wêreld wees. Gaan uit, bemin hulle, dien hulle, verkondig Christus. Doen dit met wysheid, met vriendelikheid en in die volheid van die Heilige Gees. Dink net, toe 'n klein groepie gelowiges dit in die boek Handelinge gedoen het, binne die groot heidense en bose Romeinse ryk, het die hele ryk verander. Waarom? Omdat die dienaars van Christus uitgegaan het in die volheid van die Heilige Gees en Christus met vrymoedigheid, liefde, sagmoedigheid en onverskrokkenheid verkondig het. Jesus het hulle met sy Gees vervul en ongelooflike dinge het gebeur. Hoekom sien ons dit vandag nie? Kan dit wees dat ons nie met die Heilige Gees vervul is nie? Bid, Here, vul my met u Gees. As jy wil weet hoe dit lyk om met die Heilige Gees vervul te wees, kyk na Galasiërs 5. Dit is waar jy die vrug van die Gees sien. Wandel deur die Gees en jy sal nooit die begeertes van die vlees volbring nie. Nog 'n bewys dat jy met die Heilige Gees vervul is dat jy bonatuurlike krag sal hê. Ons kan nie doen waartoe ons geroep is, of wees wie hy ons geroep het om te wees, sonder sy Gees nie. Corrie ten Boom het gesê, om die Here se werk in jou eie krag te probeer doen, is die mees verwarrende, uitputtende en vervelige werk van almal. Maar wanneer jy met die Heilige Gees vervul is, vloei die bediening van Jesus natuurlik uit jou. Dis wat ons wil hê. Dink aan Maria se reaksie toe die engel haar besoek het. Sy was 'n jong tienermeisie wat nog nooit met 'n man omgang gehad het nie. En tog sê die engel vir haar, jy gaan swanger word en die seun van God baar. Haar reaksie? Hoe kan dit wees? Dis onmoontlik. Voel jy ooit dat dit wat God jou roep om te doen onmoontlik is? Dit is onmoontlik, menslik gesproke. Ek voel dit dikwels self in die werk waartoe God my geroep het. In hierdie seisoen van my lewe, vra hy sekere dinge van my en ek dink, dis onmoontlik, ek kan dit nie doen nie. Hoe kan dit wees? Maar ek is mal oor die Engelse antwoord in Lukas 1 vers 35. Die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Vra God om jou met sy Gees te vul. Jesus sê die Heilige Gees is 'n goeie gawe. As jy 'n kind van God is, woon die Heilige Gees reeds in jou. Jy hoef nie weer die inwoning van die Gees te ontvang nie, maar God wil jou volledig vul, elke deel van jou. Jou woorde, jou spraak, jou dade, jou gesindheid, jou denke, jou wêreldbeskouing,
jou dag, jou nag, jou alles. Hy wil ons vul, sodat ons afhanklik van die Gees, gelei deur die Gees en versterk deur die Gees sal wees. So sal die bonatuurlike krag van Christus sigbaar wees in en deur ons lewens. Dink aan dit wat God jou in hierdie seisoen van jou lewe roep om te doen. Vertrou jy op jou eie vermoëns of op die krag van die Heilige Gees om die Christelike lewe te leef en hom te dien? Kom ons buig ons harte in gebed. Ek bid hierdie gebed en nooi jou uit om dit jou eie gebed te maak. Here, dankie dat U die Heilige Gees gestuur het om in my te woon, my te troos, my te lei en my te suiwer. Maak my leeg van myself. Vul my met U Gees en vorm in my die gelykenis van U Seun Jesus. Ek wil in die bonatuurlike sfeer leef, nie afhanklik van my eie krag en vermoëns nie, maar puttend uit die krag van Christus. Salf my lewe, my aanbidding, my werk, my verhoudings, my getuienis en my diens vir U met die bonatuurlike krag van U Gees. Here, asseblief, vul my met U Gees en deur geloof weet ek dat U reeds het en dat U dit sal doen. Dankie daarvoor. In Jesus se naam, amen.